Is dit nie fascinerend dat berge nou maar net een groot verwondering in ons wakker maak nie? Net so 'n spesiale iets. Waterberge en 'n klomp dinge is my gunsteling. Nou, soos wat jy kan sien, is ons vandag hoog in die berge. As ek hom nou net so 'n bietjie oplig, dan kan jy sien berge bo en deur onder die valleie, en om jou 'n idee te gee hoe hoog dit is, kan jy nou net kyk net hier oor my een skouer, hoe klein is die dorpie daaronder. Dit is nou so hoog soos wat ons is vandag. En dit is so wonderlik om dit ook met jou te kan deel, want weet jy, ek besef net al hoe meer. Dit is in die grootsheid van dinge dat ek en jy ook ons plek kry. In die sin van dat ons begin verstaan ons is klein, maar in ons kleinheid sê God ook dat ons groter en beter is as alles wat hier rondom ons is, wat hy so groot gemaak het. Want ons is die kroon op sy skepping. Nou, ons het vir Heidi dalk gemis en vir Peter en vir al die ander span, maar ons het daarom die Alpe horings gekry. En hier staan hulle nou. So kom ons luister hoe gaan hulle speel. En dit is nou soos die tandradtrein werk. Jy kan sien die ratte gaan nou hier in en dan maak dit dat hy vorentoe kan gaan. Nou hier is van die groter klokke. Hulle gaan nou verseker nie so grootte om 'n koei se nek hang nie, maar dit lyk my tog dit kan gedoen word, want hierdie bande waaraan hulle hang is nou nogals baie groot. So kom ek gee jou net so kykie onder deur die klokke. Kyk net die berge daar agter onder die klokke. En hoor nou net hoe klink hierdie klok as ek hom nou vir jou gaan lui. En hier kan jy nou weer die koeie se klokke hoor in die berge. Soos wat hulle ook nou aangestap kom, kan jy daar deur onder sien. Daar by Lauterbrunnen het jy mos gesien hoe swak loop die waterval. En soos wat ek vir jou gesê het, is dit as gevolg van te min water. Hier in die Alpe het hulle die droogste en warmste somer wat hulle nog gehad het in 20 jaar. Nou wanneer mense aan die Alpe dink, dan dink jy aan sneeu, en dan dink jy aan sneeu wat smelt en 'n klomp water wat dan afloop na die mere toe. Nou as daar nie sneeu is wat kan smelt nie, dan is daar nie water nie. En soos wat jy kan sien, al manier hoe hulle dan water bo in die berge kan kry vir die koeie, is om dit met 'n helikopter op te vlieg. Nou daar aan die een kant kan jy nou die een meer van Interlaken sien en kyk net na die kleur van sy water. Sien daar, daar is die ander kant van Interlaken.